hierdie Sondag op Kwêla. Ek kuier aan huis by Wilmien Duiven van Ceres, wie se man en twee kindertjies oorlede is in die opspraakwekkende brandtragedie in die Kalahari. Ons vind meer uit oor vindingryke koskouse wat huisgesinne help om rande te rek. Maak bietjie musiek saam met St. George's Park se alombekende kriketondersteuner blaasorkes. En dan vind ons uit wie die derde groep Kwêla Dorp van die Jaar benoemings vir 2023 is. Dis Kwêla hierdie Sondag om 6:00.